Die carnivore en ketovore coaching vriende sê baie keer vir my baie dankie vir die mindset bootcamps, en hulle geniet die mindset bootcamps baie, want mindset is so belangrik op die carnivore dieet, ook op die ketovore dieet. So as groente jou ding is, laat ek jou daarmee help. Maar die feit is, dis moeilik om die paadjie alleen te stap. En wat die Google Meet bootcamp so lekker maak is dit is net coaching vriende wat daar is mense wat my ken en met wie ek ook op pad stap. Ons praat Afrikaans daar en jy kan jou opinie daar gee, jy kan ook oor die moeilike goed praat. Ons praat oor die moeilike goed, ons vra die moeilike vrae, ons bespreek moeilike dinge op hierdie bootcamps en ons praat ook geestelik daar. As jy daar wil geestelik praat, kan jy, want jy kan nie die goed fisiese van die geestelike goed skei nie, is ook belangrik. Maar die feit van die saak is, mindset is baie, baie belangrik en dis 'n ondersteuningsgroep. Ons trek al by mindset episode 35 wat hierdie donderdag 10 uur plaasvind. So dit beteken daar is dan al 70 bootcamps aangebied en ons praat tipies 'n uur en 'n half tot 2 ure lank en partykeer moet ek hulle stop en dan sê hoor hierso, ek moet nou gaan vir 'n coaching sessie. Jy hoef nie so lank daar te wees as jy nie tyd het nie. Jy kan ook net kort daar wees. Jy kan in en uit die meeting uitgaan as jou skedule dit so vereis. Dit is glad nie 'n probleem nie. En al mis jy hierdie bootcamps, kry jy die video-opname daarvan as jy dit bestel het. So baie van die coaching vriende, as gevolg van hulle werkskedule, kan hulle nie hierdie bootcamps bywoon nie, maar hulle luister daarna na die tyd, hoe ons praat oor die carnivore en oor die ketovore dieet en die uitdagings en die wenne, en jy word baie bemoedig. Jy identifiseer daar met mense. Dis waaroor die bootcamps gaan op die Google Meet Mindset Bootcamps. So ons het ook op voedkundige bootcamps en ek sê nou daar meer daarvan vertel. Maar WhatsApp my, dan doen jy 'n coaching sessie met my.